Almal. My naam is Salome van der Berg en dit is vir my so lekker om vandag met julle te kom gesels. Ek het die voorreg gehad om by Danville Gemeente, Salem Gemeente te praat oor gebed vandag en ek is ook deel van die Vroue wat hom ken gebedsspan. So dit is vir my absolute voorreg om vandag ietsie uit die Here se hart met julle te deel. Julle sal sien ek het 'n kombersie hier by my en 'n Bybel. En dit is vir my twee baie kosbare dinge wat die Here openbaar het, wat ek glo regtig belangrik is in vandag se tyd. Dit het vir my gekom, gevoel op 'n stadium dat die Here my gelei het regtig na 'n jaar van intimiteit met hom. Want die wêreld het soveel platforms wat amper soos in Matteus 6 vers 6 bietjie geraak het soos die straathoeke waar die mense geperform het. En die Here het gesê ons moet net terugkom na die basiese beginsels van gebed. En dit begin regtig met 'n verhouding met hom. Jy moet hom ken en jy moet weet wie jy is, en dan sodra daardie verhouding as 'n fondasie sterk word in die woord, sal die woord jou begin bekragtig en begin bemagtig om te bid soos vanuit die koninkryk en vanuit die hemel, soos ons DNA blueprint gebed die onsse Vader vir ons leer, soos in die hemel, so ook op aarde. En dit is hoekom ek vandag baie graag met julle wil deel dat die woord regtig die basis moet wees van jou gebede. Sodra jy weet wie jy is in Christus en wie hy is, en jy gebruik die woord, kan die woord soos 'n pyl uitgaan in jou situasie, in jou plek, vir jou familie, vir jou geliefdes, vir jouself. Die woord is soos 'n tweesnydende swaard, maar die Here het vir my die visual gegee van 'n pyltjie. En hoekom ek hou van die pyltjie is hy het ook veertjies en hy gee direction, aanwysing, direksie waar die pyl moet gaan. En hy gaan nie links of regs nie. So hy's reguit in daai oomblik in daai plek in. En net die woord kan dit doen, die woord van God. So almal het 'n pyl. Jy het 'n pyl. Jy het miskien een, jy het miskien twee skrifte wat kompasskrifte is in jou lewe. En daai tye wat dit moeilik gaan, gebruik daai skrif. Skiet daai pyl vir jou kinders, vir jou man, vir jou gesin, vir jou werk. Die woord is lewendig. God is die woord en in die woord is God. En daarom weet julle dat julle gebede dan beantwoord sal word. Regtig, die teiken sal nie mis nie. So ek wil julle aanspoor om hierdie week, as julle bid, in julle geestesoë te sien soos jy die skrif sê, soos jy jou Bybel oopmaak, vra die Here, wat is die volgende pyl? Wat se skrif is hier nodig? En hy sal jou nie teleurstel nie. En as jy aanhou, dan sal jou situasie verander, want God se woord sê, my word will not return void. It will accomplish what it was set out to do. Dankie julle. Het is ook lekker om met 'n kombersie te bid. Hierdie was my mamma se, sy was ook 'n gebeds persoon op Vroue wat hom ken, en daarom sit ek ook baie keer 'n kombersie om my as ek bid. So mag jy die week sy teenwoordigheid voel as jy bid, en regtig met confidence bid en weet dit sal so wees. Dankie julle, dit was lekker om te gesels. Tot ons weer gesels.